Twee aliens sit in die bar. Een sê vir die ander. Die ander sê vir hom, "Ag, shut up, jy's dronk." Dis 'n kak. Okay. Hallo. Ek's Maggie. Ek tog is alien. Ek's Gerry. Okay, ja, so hierdie is episode 7 van Klein Paradys. Ons begin die episode waar almal nog hard aan die werk is. Let's go, baby. En aan die einde van die episode sien jy ook ons het solidly gevorder. Die styl is spesiaal met ons witcher steps. Ja, jy het daai trappies baie mooi gebou. Maak net seker julle bou daardie hekstrappe haks. Ek het daai screed wat ek so mooi opgesit het, is stuk waarvan het droog geword en dit is so 'n mooi kleur. En dit lyk so mooi in die eenheid dat ek dit toe vir Comfort gevat het en hulle het presies daai kleur gemeng. En toe gee ek dit 'n naam. Maggie Stone. Ek wou nog altyd 'n verfkleur wees. Jy, terwyl ek verfkleur meng en 'n appel eet. Verkleur met 'n appel eet. Yes, ek het daai appel geniet, julle. Sny jy planke? Alles gesny, gesaag, gemeet, gepas. En daai platform is vinnig vinnig op. Alright, so die plafon was 'n bietjie van 'n doring in my vlees gewees. Ja, ek het nie van daai plafon gehou nie. Ja, want ons het besluit ons gaan 'n knotty pine ceiling opsit. Dit was meer van 'n gesukkel as wat dit veronderstel is om te wees. En ek kon dit ook nie self doen nie, so ek moes wag vir die brandspan om my te help elke keer met dit. Okay, en dan kom daar 'n moerse trok. Hy is so groot hy kan nie by die hekke inry nie. So ons is die gelukkige wenners van meubels dra. Ja, okay. Dis is swaar nie. En nie net ons nie. Ja, Johan help nie dra nie. Maar dan sien ons later in die episode Janie help nie skoonmaak nie en hulle is altyd maar 'n bietjie vies vir mekaar oor die min help. En jy en Janie het daai baie swaar kas van die ouens gedra, maar hulle het so lekker gekry. Ek en Andre het geweet dis ons kas, maar ons het niks gesê nie. Dit is baie snaaks om dit te sien gebeur. Julle, Klaas en die Web beklei mooi. Hulle is vies en hulle is kwaad en ja, hulle vloek. Ons almal fucking vloek. En hulle is gefrustreerd, hulle is moeg. Kyk hoe mooi is hulle steeds met mekaar. Hulle vat hulle tyd, hulle gaan koel af, hulle kom weer terug. Hulle gaan aan. Dis mooi, hulle. Hoor net gou by my. Ek weet jy wil my so graag help en dit verstaan, hè? En laat dit vir jou sin maak. Ja, en net soos wat Klaas en die Wet hulle begin sukkel met daai muurpapier, word ons weer werkswinkel toe geroep vir 'n verrassing uitdaging. Ja, ons wen die bedopmaak kompetisie. Maggie en Gerry. Ons was voor almal klaar ook. Maggie en Gerry lyk vir my klaar aan hierdie kant. En Tannie Maggie het ook van ons die bed opgemaak. En sy sê dis netjies. Julle, dit is nie 'n woord wat enige iemand al ooit enige iets wat ek gedoen het al ooit nee beskryf het nie. Die kinders is meeste van die tyd redelik netjies. Jy sien toe ons uit die workshop uitstap. Ek kyk onder daai bokse oral, want ons het een van ons Lego mannetjies verloor in die bed opmaak. Ons het gewag om die straatligte aankom, hy het nie huis toe gekom nie. Ja, en dan in die voorskou van die volgende week se episode dan sien ons 'n verskriklike tipiese interaksie tussen my en Gerry wanneer ons 'n DIY projek doen of iets swaars dra. Nee, wat doen jy? Ek help jou. Jy lig op as ek sê los. Ons het hierdie video nou 5 keer probeer afsluit en elke keer gebeur iets. So ons gaan dit kort en kragtig hou. Cheers. Gaaf vandag.